Goeiedag almal, groet julle weer in daai wonderlike soete naam, die naam van Jesus Christus, ons Here. Baie baie welkom weer eens by ons groepie Hart tot Hart. Baie lekker om saam met julle te wees en baie dankie dat julle nog steeds saam met ons kuier elke dag rondom die woord van die Here. My naam is Pieter van Wijk en dit is my groot voorreg om saam met jou te wees en my telefoonnommer is 0724091885. Ons het 'n paar gebedsversoeke. Een wat 'n foto ek het van 'n man met 'n stuk kanker op sy voorkop, so groot soos 'n golfbal, 'n bietjie groter dalk. Dion is sy naam, ons gaan vir hom bid dat die Here daai kanker sal wegneem. Ons sal bid vir mense in Saudi-Arabië van ons luisteraars hier op Hart tot Hart en ons gemeentelede se familie bly daar en daar's bomme wat op hulle gegooi word. En dan wil ons bid vir Elbie Matthee, dierbare moedertjie wat baie siek is en sy smeek die Here om haar gesond te maak en ons gaan saam met haar vanaand die Here vra om haar aan te raak. Daarna 'n kort woord en 'n wonderlike saak. Ek is 'n groot verwagting vir môre se diens hier by ons. Hoop julle is ook in verwagting daar by julle dat die Here iets groots gaan doen en ek is regtig waar baie baie opgewonde oor ons diens môreoggend. En ons het 'n doopdiens en ons het 'n wonderlike verwagting om ontmoeting met die Here Jesus te hê. Oeg, dis net wonderlik om daarna uit te sien. Maar kom ons bid vanaand vir hierdie mensies, vir Elbie, vir die mense in Saudi-Arabië en dan ook vir Dion met daai kanker aan sy gesig. Daarna 'n kort woord wat ek met julle gaan deel. Vader, baie dankie vir u genade. Baie dankie Here my God dat ons vanaand weer ons knieë, ons hoofde kan buig in die teenwoordigheid van die alleenwyse almagtige God van die hemel en die aarde, die God van Abraham, Isak en Jakob, die God wat leef tot in alle ewigheid, hierdie wonderlike God en Vader van ons wat Jesus uit die doodheid opgewek het en hom laat sit het in die hemele aan sy regterhand, wat hom gesag gegee het oor elke naam wat in die hemel, op die aarde en ook in die toekoms genoem sal word. Bo elke mag het u hom geplaas. En Here, u het hom vir ons gegee as hoof vir die gemeente en die liggaam van Jesus Christus. En Here, dankie dat ons weet, ons Jesus leef. Halleluja. En ons Here is op die troon. En ons God is op pad om ons te kom haal. En ons is bly daaroor, Here. Ons weet, ons gaan Jesus tegemoet gaan in die lig. Vader, word verheerlik deur 'n vanaandse antwoord op ons gebede. Ons bid vir Elbie, smeek vir haar in die naam van Jesus. Ons bid vir die mense in Saudi-Arabië, verneem van ons gemeente Inale af, dat die bomme val op hulle familie daar, dat die Here hulle sal bewaar. En ons wil bid vir Dion. Here, u die foto gesien, inteendeel u weet wie Dion is. Here, ek het daai foto gesien, daai stuk kanker bokant sy oog, aan sy gesig. Here, vir u is alle dinge moontlik. Here, u kan daai kanker in 'n oomblik se tyd verwyder. Dis wie u is. U is maar net so 'n God wat goed doen aan mense. En Here, ek dank u vir 'n wonderwerk in daai man se lewe in die naam van Jesus en ek prys u daarvoor. Here, tot u eer, alles tot u eer. Raak vir Elbie aan, Here. Bewaar die mense in Saudi-Arabië en ook in elke ander plek waar dit gevaarlik is om te lewe. Here, word verheerlik vanaand deur ons boodskap wat u met ons gaan deel. Ek wil bid dat die Heilige Gees my wysheid en insig sal gee en dat die Heilige Gees my sal help om die woord te verstaan sodat ek die woord van die Here kan oordra aan elke mensie wat na ons luister reg oor die wêreld. Vader, seën haar tot hart. Word verheerlik deur elke man en vrou, seun en dogter, is ons kinderlike gebed vanaand in die naam van Jesus en al die kinders van die Here sê amen en amen. Wat 'n wonderlike voorreg om vanaand die Bybel oop te maak en te hoor. Ek en jy het deel in Christus Jesus aan die volheid van die godheid. Sy volle teenwoordigheid, sy volle salwing, sy volle heerlikheid, sy volle beeld in ons. Halleluja. O Jesus
is 'n wonderwerker. Jesus is 'n kraggewer. Jesus is oorwinnaar oor graf, hel en dood. Jesus is ons verlosser en ons prys hom vanaand. Wonderlik om te weet dat die Heilige Gees besig is om my en jou te verander na die beeld van hierdie wonderlike God wat sy lewe op Golgotha afgelê het om in my plek te sterwe en jou plek te sterwe sodat ons in die heerlikheid van ons Vader kan ingaan. Wat 'n voorreg. Is dit nie wonderlik om dit te hoor nie? Ons het ook gepraat gisterand oor gevoel. Ons het gepraat oor ek voel nie of die Here naby my is nie. Dit voel nie of die Here met my praat nie. Dit voel nie of ek in die Here verhouding het. Dit voel nie vir my of God in my werk nie. Ons wandel nie deur gevoel nie of aanskouing nie, maar deur die geloof. Soos ons glo, sê Paulus, spreek ons. En omdat ons spreek, spreek ons geloof. Dit het alles te doen met geloof. En onthou julle, ons het nou die aand 'n bietjie gepraat oor geloof en vertroue en al daai wonderlike dinge. Wanneer ek en jy hierdie wonderlike God aanbid wat nie beheer word deur hoe ons voel, hoe ons optree, wat ons sê, wat ons doen nie, niks op hierdie aarde wat gebeur, gaan God stop om sy volle plan 'n werklikheid te maak op hierdie aarde nie. Maak nie saak wie wat sê nie, maak nie saak wie hoe optree nie, maak nie saak wat die wêreld dink nie, het maak nie saak wat die sataniste sê nie, die ateëste, die humaniste, die communiste, maak nie saak wat hulle sê nie. Ek weet net een ding, dat God word nie verhoed om te werk in elke hart wat oop gaan vir hom, ten spyte van wat in die wêreld aangaan nie. So, al raak dinge vir ons benoud, God word nie ontseen nie deur die besluite wat mense op aarde maak, wat deur die duiwel meeste van die tyd beheer word en hulle besluite neem tot nadeel van ander nie. Dit ontseen nie die Here nie. Niks wat op hierdie aardbol gebeur of in die heelal, ek gaan dit nou met alle respek sê, vang die Here onkant nie. Niks nie. Ek wil hê moet dit weet vanaand. Niks vang die Here onkant nie. Vir ons is dit wow, wat gebeur in Rusland? Wow, wat gebeur in Oekraïne? Wow, wat gebeur in Saudi-Arabië? Wat gaan in Amerika aan? Wat gaan in Australië aan? Niks vang die Here onkant nie. Niks nie. Absoluut niks nie. En ek sê dit vir jou vanaand, dat jy moet weet, dat God is in beheer van jou lewe en van my lewe. En niks sal met ons gebeur, niks soos in niks, sal met ons gebeur, waar hy nie betrokke sal wees nie. Hy sal betrokke wees. God sal ons nie in ons eie genade oorlaat nie. Dis nie wie hy is nie. As hy hom committed om 'n vader vir my en jou te wees, as hy hom daartoe verordineer het, om my na die beeld van sy seun te verander, as hy gesê het, ek is jou God, gaan niks en niemand dit ooit verander nie. En ek weet nie hoekom sê ek dit vanaand, en miskien moet jy dit hoor, miskien moet jy weet, dat God word nie onkant gevang nie, hy word nie ontseen nie, hy raak nie bang nie, hy raak nie bekommerd oor die dinge wat op die wêreld aangaan nie. Inteendeel, baie van hierdie dinge wat gebeur, sy skuwe om die wêreld op 'n plek te bring waar sy seun as regter oor hulle kan optree. So ja, hy word nie onkant gevang nie. En ek wil hê jy moet weet, if God brought you to it, he will lead you through it. As die Here jou gebring het tot by die Jordaan, en die beloofde land is aan die ander kant, dan sal hy jou daardeur neem. Hy het dit beloof. Al is die obstakels hoe groot, die Here het beloof. So ek wil hê jy moet nou gevoel een kant toe skuif en jy moet nou begin glo dat die Here is besig met jou lewe en Jesus is in jou besig om 'n wonderwerk te doen. Ek glo dit,
met my hele hart. As ek nie geglo het nie, het ek nie vir jou gesê nie. Paulus sê, soos ek glo, spreek ek. En soos ek spreek, glo ek. En geloof kom deur die gehoor en die gehoor deur die prediking van die woord. Daar is 'n paar sleutels wat ek vir jou wil gee vanaand. Oor hoe om in hierdie volheid van die godheid te beweeg. Miskien moet ek elke aand een uitdeel. Dat jy elke aand diep daaroor kan nadink. En dat jy elke aand dit deel kan maak van jou afsonderingstydperk. En vir die Here sê, Here, ek gaan doen wat hierdie sleutel van my vereis. Ek ontvang hierdie sleutel, hierdie ingeplante woord wat in staat is om my siel te red. Ek ontvang dit, ek gaan dit deel maak van my lewe. Daar is sekere dinge wat ek glo ons verantwoordelikheid is ook. Ons kan nie net agteroor sit en omdat God gesê het, hy sal alles vir ons doen, dat ons hoef niks te doen nie. Ek dink in die heel eerste plek verdien God ons hele lewe. Ons hele lewe. En ek en jy moet hard werk om ons lewe in die heel eerste plek aan God oor te gee. Dis die heel eerste ding vanaand, die heel eerste sleutel vanaand is, ek moet my lewe aan God in totaliteit oorgee. Niks meer vir my nie. Ek wil niks meer vir myself doen nie. Ek wil niks meer vir myself gee nie. Ek wil myself, alles wat ek besit, wat ek het, wie ek is, wat ek beteken, alles wil ek vir God gee. Ek wil uitverkoop wees aan die Here. Ek wil my oorgee aan God soos nog nooit van tevore nie. Soos nog nooit van tevore nie. En kind van die Here, hierdie is die heel eerste sleutel wat ek met jou wil praat. Is gee jouself oor aan God. Surrender. Dit ons sing baie daai koortjie, I surrender all. Lippetal. Beteken niks. Ons moet ons hart, siel en liggaam oorgee aan die Here. Totaal en al. Kom ek sê vir jou wat het gebeur in die boek van Handelinge. En dis hoekom ek Paulus so waardeer. En dis hoekom ek weet dat Paulus was waarlik 'n geroepene van God. Waarlik. Want ek het 'n getuigskrif in my hand vanaand van manne af wat teenwoordig was toe Paulus afgesonder was deur die Here om vir God iets te gaan doen. Ek het getuienis in my hand, ek het 'n brief, 'n getuienis, 'n geskiedkundige geskrif in my hand. Hierdie geskrif is al bykans 2000 jaar oud, maar ek gaan dit met jou deel vanaand en dan sê jy verstaan hoekom ek so absolute respek vir Paulus het. Daar was probleme in party gemeentes en die heel eerste kerkraad of synode of sitting van 'n raad het plaasgevind in Handelinge 15. En daar was sekere bekommernisse, want daar het sekere mense onder die heidene ingegaan het wat hulle tot die Here bekeer het en hulle probeer het weer weghou het van die Here af en die weë van Christus Jesus af. En nou wil ek vir jou lees, jy kan dit heeltemal als gaan lees daar. Kan dit gaan lees daar, is nie 'n probleem nie. Maar ek lees vanaf vers 24. Of, kom ons lees vanaf vers 23. En hulle deur hulle bemiddeling dit geskrywe, die apostels en die ouderlinge en die broeders, aan die broeders uit die heidene in Antiochië, Sirië, Cilisië, groete. Na hierdie raadsvergadering, is daar 'n brief geskrywe aan daardie drie areas. Antiochië, Sirië, Cilisië, dis die areas. 'N brief. En hulle sê verder in vers 24, aangesien ons gehoor het, dat sommige wat van ons uitgegaan het, aan julle wie ons geen opdrag gegee het nie, julle met woorde ontstel en julle gemoedere verontrus deur te sê, dat julle besny moet word en die wet moet onderhou. Ai, hierdie ding van die wet kom nou al jare, amper 2000 jaar.
hierdie stryery. Nee, ek is onder die wet. Nee, ek is nie onder die wet nie. Nee, ek is onder die genade. Nee, ek is nie onder die genade nie. Nee, jy kan hierdie wet weggooi nie. Jy kan nie dit nie. Dit is nog altyd nog nooit opgehou nie. Nog nooit opgehou nie. Lyk vir my hier het ook gebeur in Antiochië, Sirië, in Cilicië. Goed. Nou sê hulle, ons het eenparig besluit, die raad het besluit om manne te kies en na julle te stuur saam met ons geliefde Barnabas en Paulus. Hoor nou die volgende woorde. Dis die rede hoekom hierdie manne gekies was om hierdie belangrike taak te gaan voltooi en die opdrag gaan uitvoer. Belangrik. Hierdie is belangrik wat ek nou vir julle wil sê. Ons het eenparig besluit vers 25 om manne te kies en na julle te stuur saam met ons geliefde Barnabas en Paulus. Nou hoor nou mooi. Manne wat hulle lewe oorgegee vir die naam van ons Here Jesus Christus. Ons het dan Judas en Silas afgevaardig om ook mondeling dieselfde berig te bring. Want uit die mond van 2 of 3 getuies sal elke saak vasstaan. Manne wat hulle oorgegee het, hulle lewe oorgegee het. Hulle lewe oorgegee het. Weet jy, is baie maklik om uit te roep en te sê, ons het hom oorwin. Baie mense is baie lief om hy skrif in Openbaring te kwoteer. En dan sê hulle ja, en hulle het hom oorwin, Openbaring 12 vers 11. En hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. En daar stop hulle. Dan sê hulle, halleluja, ons het die duiwel oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van die getuienis. Ons getuienis, ek glo ons het die duiwel oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van ons getuienis. Maar daar is 'n ander deel ook gekoppel aan daardie versie. En dit lees as volg. En hulle het tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. Ag, onthou ons toe Jesus sê, hy wat sy lewe wil red, sal het verloor, en hy wat sy lewe verloor, sal het red. Om my ontwil. Hulle was oorgegee. Paulus sê, ek is nie bang om Jerusalem toe gaan, gebind nie. Ek is nie bang nie, want ek is bereid om te sterwe vir my Jesus. Een kind van die Here, ek wil vanavond afsluit. En ek wil vir jou vra, is jy bereid om hierdie sleutel te vat in jou eie te maak? En te sê, Here, ek wil in die volheid wandel. Ek wil deur u gebruik word. Ek wil hierdie sleutel my deel maak. Ek wil ook getuienis dra, dat manne van my sal sê, en vroue van die vrouens en die mans van die man sal sê, dat hierdie is manne en vroue wat hulle lewe oorgegee het vir die naam van ons Here Jesus Christus. Hart tot hart. Hulle moet van ons sê, hart tot hart is 'n klomp manne en vroue en seuns en dogters wat hulle lewe oorgegee het vir die naam van ons Here Jesus Christus. Wat 'n getuienis sal dit nie wees nie. Ons wat nie ons eie lewe liefhet nie, maar bereid is om ons lewe af te lê vir die evangelie van Jesus Christus, ons Here. Bereid is om dit te doen. Bereid is om dit te doen. Ja, dis maklik. Ons het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van ons getuienis. Wonderlik. Maar wat sê die laaste deel? En hulle het hulle eie lewe nie liefgehad nie tot die dood toe. Tot die dood toe hulle eie lewe nie lief gehad nie. Vader, baie dankie dat u vanaand so ernstig met ons kon praat. Heilige Gees, baie dankie dat u vir ons kan kom sê het vanaand. Daar's 'n sleutel oor om die volheid van ons God in besit te neem. En dit is, gee jou lewe oor aan die naam van die Here Jesus Christus. O my God, help hart tot hart om hierdie getuienis te dra, dat almal van ons sal sê hier by hart tot hart, daai manne en vroue van hart tot hart, hulle
Hulle is manne en vroue wat hulle lewe oorgegee vir die naam van ons Here Jesus Christus. En ek wil bid vanaand, Here, dat die Pieter sal help. Hierdie Pieter, om my lewe in die lief te hê tot die dood toe nie. Maar dat ek sal oorgegee wees aan Jesus Christus, my Here. Ek bid dit nie net vir myself nie, maar ook vir hart tot hart. Ek eer U, ek prys U en ek loof U in Jesus naam. Amen. Dankie julle ouens. Waardeer julle baie. Julle moet 'n wonderlike aand hê en gaan môre en gaan geniet die diens. Die Heilige Gees se werking, die woord van God. Man, ek kan nie wag vir môre nie. Iets gaan môre gebeur. Prys die Here en ek weet jy is ook opgewonde oor jou diens. Gaan doen dit in die naam van die Here. En ek loof God vir hierdie genade wat ons het, ek en jy, om elke dag saam te kan kuier. Elke dag. Want elke dag is genade. Môre weet ons nie, maar vandag is genade. Julle moet 'n wonderlike aand hê. As die Here my lewe spaar, kuier ek maandag aand weer saam met julle. Totsiens.